zeer is te laat, maar liever te laat is nooit. Ik wil dan kiezen. Ons het so pas met Willem Stuurman gepraat, ons het met Tannie Hessie gepraat vroeger, ons het ook met Salman gepraat en ja, nou gaan ons praat met my pa, dis natuurlijk Ele se gunsteling Boet Miller en ja, ek ken nou nie so baie die geschiedenis soos my pa nou die geschiedenis ken nie, maar ons wil by hierdie familie reunie wil ons daarom so bykie gesels met die familie wat nou nie hier was nie, maar ek wil ook dan sê, goeiemôre en baie welkom vir my pa. Vertel ons 'n bietjie van die familie se geskiedenis en van waar vanaf het kom en hoe was die dag gister en om familie wat baie ver uit mekaar uit is, verskillende agtergronde families was hier. Vertel ons maar net so 'n bietjie van die oorsprong van die families. Die Faroes is hier, die Millers is hier. Die Snydersse en die Stuurmanne en hier is nog ingetroudes wat nog hier is. So, vertel ons net so kortliks. Goeiemôre, ek wil maar net vanmôre, ek is Boet Miller. Ek wil maar net vanmôre vir die beginne daar waar het gebegin het. Kijk, dit eindige beginne daar in Kalpinia. Ons opa, hy kom maar uit Kalpinia uit. En so het hulle maar opgekom. Nou, ek is eintlik die ene wat maar nog ook nog die boom aan die groei hou van die Miller se kant af. En nou ja, nou so het hulle gekom tot aan Klein William en daar het ons ouers, daar was hulle jong mense gewees. En elkeen het gekom Kaap toe, elkeen op sy eie rigting. En so het hulle later hulle vrouens geontmoet. En so het gekom, dat ek vandag die oudste is, kan ek maar nou sê, van die nieuwe. Maar ek het nou self blij, soos u hier kan sien, die hulle stam uit die Millerstam uit. Van die Paanse kant af, en die Maanse kant af. En die is my neef Salman. Sy pa was my neef Saul gewees. Neef Piet, en hulle twee is broers. Neef Willem. Hulle drie is broers. Nou, hulle pa was my groot neef gewees. Neef Charles.
kom nou weer van sy, van sy ma se kant af, sy ma was my niggie gewees. Nou so het die Muller beginne, en toe kom die Faroes, die stuurmans. Nou so die familie beginne, maar ons allemaal is een, ons kom met een stam uit. En nou so het neef Charles dan, het by hom gekom, die Heere sy geest om geleid, jonke, julle families is baie uit mekaar het. En die Heere het hom iets op sy hart geleid, en daar was een datum uitgesit geweest, en hy het gister hier gekom, allemaal blij. Maar daar is een ou tante wat nog die oudste vandaag onder ons is. Ek was enig zelf blij om haar te zien. Sy is al 85 jaar oud. Sy is die oudste, sy is die ouder. En ons is blij vandaag om nog van haar met ons te heet. Ons het gister gekom, ek met my kinders en my kleinkinders, naar ons familie toe. En ons het gekom, by mekaar gekom as familie. Die anders is alweer huis toe, maar hier is ons nog. En ek wil vir u sê, dit was een goeie tyd gewees. Rechtig, dit was goed gewees. En ek staan vandag hier met een dankbare hart. Omdat ek weer kan my neefs, ons het jare mekaar nie gesien nie. Maar vandag, op hierdie mooie sonskyn dag, as ons nog hier by mekaar, as nou net jammer, Tannie Hessie is nou nie, sy is hier so, sy het ook al klaar gepraat al. Maar ek is, my hart het net vir haar uitgegaan, om haar nog te sien die laaste. Ek weet, kijk, ons weet wat nou nie, wanneer gaan ons mekaar nou weer sien nie. Maar ons dank die Heere vir alles, vir wat plaasgevind het. Maar ja, ons het een lekker tyd gehad gister, en ek hoop en vertrouw dat ons weer sal by mekaar kom, weer so as, nou ek is nou eindelijk blij, vir die middelkinders wat nog achter is, want hulle moet nou aangaan met die stamboom, en ek hoop en vertrouw dat hulle ook een dag sal so maak, om familie, die stambome by mekaar te bring. Jy weet dat, ons eindelijk verplig om familie so by mekaar te bring, want as ons sien betekere, dan kom ons net met begrafnisse by mekaar, maar ek is blij dat ons kan so by mekaar gekom het. Daarvoor kan ek net maar net sê dankie. Ons gaat nog hier nog saam wees vandag, nog lekker eet, en dan gaan weer elk in sy eie richting nou weer kry, tot wanneer die Here nou weer vir ons op iemand sy gedagte lê, is nou weer tyd dat ons weer met by mekaar kom. En daarvoor kan ek maar net sê, baie dankie, ek is blij vir die Here, dat ons, ek kom nou een kleintje in, nou die van die spanne wat toch moet aangaan, met die stambome, die seenskindertjes. Nou ek is nou net blij dat ons nog bij mekaar is, en daarvoor dank ons die Hemelse Vader, dat hy dit vir ons mondelik gemaakt het. Ons sê, daarvoor kan ek net baie dankie.